Gesondheid oor 'n alkalisiese lyf of so iets daar. Maar Dit lyk is my 'n- julle moet julle sprekers beter kies, want die het niemand op vandag. Ons gaan niks daaroor sê nie. Wat ek gaan sê is dis 'n groot onderwerp om met ons te praat. So ja, ons gaan bietjie genadig wees met jou tyd. So ja. Nee, dis ons nou die te laat, Philip, sorry. Ja. Ek het so gesny dat ek nie nou weer die goed by Ja, mekaar nee, jy kan kan nie. Ja. Okay. Nee, maar in breë trekke, wat moet ons doen om gezond te wees in 'n alkalisiese lyf? Kyk. Ons liggaam bestaan uit geweldig baie interaksie en heelwat sisteme. Want soos ons nou hier by mekaar sit, is ons gehuisves in die groot huisves in die grootste ingenieurswese ooit. Ons liggame het soveel interaksie, ons organe met mekaar, en dis so groot netwerk wat selfs hoogsgeleerde, briljante chemikuste verstom laat staan. Want die liggaam is eintlik nog nooit volledig ontdek nie. Daar's elke keer iets nuuts. Nou die belangrikste systeem, wie van julle kan vir my sê watter systeem is die heel belangrikste? Die maag. Die bloed. OK, hulle is belangrik, maar jou immuniteitssisteem is die heel belangrikste, want as die nie optimaal werk nie, kan jou ander sisteme nie funksioneer nie. En dan, hier is joune Peer, die spysverteringsstelsel, ja, ontsaglik belangrik, want daai manier van sê, what you eat, You are what you eat. You are what you eat, ja. Ja. Trust my om die sin verkeerd te begin. You are what you eat, maar ek sit by and drink. O, ja, is Al water. Okay. Of nie. Goed. Wat drink jy? Moet ek my bier wegsteek of kan ek op my drink? Wel, doen jouself skade, my skat, ek gee nie om nie. Is koffie beter? Ek het ophou omgee. Is koffie beter? Wat se koffie? Sterk koffie. Sterk koffie. Solank hy suiwer is, en kan ek jou nou iets leer terwyl jy vra. Vir my groot bekende name met grand advertensies, hulle lieg vir jou. Ja. Koop goedkoper, maar suiwerder koffie. Dit is selfs maar Nee, nie noodwendig. nee. Kits koffie nie goed. noodwendig nie. Kits koffie. Kits koffie werk, ja. Antiqua. Antiqua is Hy is die baie enigste lekker. suiwer koffie wat ek van weet in Suid-Afrika. En baie smaaklik. Baie smaaklik. En teen R180 vir 200 gram betaal jy 109. Nou die beste goed is partykeer die cheap goed, want weet jy hoekom? Niemand kan breek met die prys nie. Ja. Okay. Okay, nou goed. Waar was ek nou? Koffie. Koffie. By koffie. Nee, ek was nie by die koffie nie, ek was by die koffie. Ekskuus, ek is by Okay, nee, dis doodreg. You are what you eat. Ja. You are what you eat and drink. En drink. Okay, Dis dis waar hoe die ons bier by die koffie uitgekom het. Maar hier in die 80s, en ek praat onder korreksie, julle kan dit naslaan, is die ultimate systeem ontdek. En dit is die endocannabinoïde systeem. Wat endokrin? Endocannabinoïde, as jy hom spel. Klink of dit iets Systeem. met cannabis te doen. Nou hierdie systeem is 'n gitaarslanger. Dis die bemiddelaar tussen al jou lewensbelangrike organe, sisteme en stelsels. Dis 'n tipe neuroreseptor wat jou liggaam se natuurlike Wat noem mense dit? Prosesse om homself te genees, te reguleer en te bestuur. En dit is waaroor alles gaan, maar dis 'n enorme veld om te dek. OK. Nou wil ek vir julle sê, julle kan alles nagaan wat ek sê vandag. Okay. Ons glo jou. Google net op die regte platforms. Ja. Moenie 'n produk intik nie, want hulle adverteer hom dan. Kyk na mediese, wetenskaplike platforms, want daai ouens moet die waarheid praat. En gewoonlik gee hulle die waarheid weer. OK, so as jy iets wil nagaan wat ek sê, moenie verdwaal in Google nie. OK. Nou ongelukkige, ongesonde leefstyl benadeel die hele proses tot balans. 'n Alkaliese pH-balans van 7,35 tot 0,45 is nodig om 'n goeie immuniteit te hê en is nie nodig nie. Is net so belangrik soos jou liggaamstemperatuur. Teen die tyd wat 'n ou vir my sê ek voel vandag so koorsig, dan dink ek maar by myself, want partykeer wil ek ook nie meer 'n klap kry nie. Dan dink ek maar by myself, ja, jou liggaam voel nou al lankal so. Nou voel jy die temperatuur. So belangrik is jou alkaliese balans. OK, wat doen 'n suurliggaam? Laat jou gewig optel. Huh? Laat jou gewig optel. OK, dis blykbaar die belangrikste feit. Dis OK. 'n Suurliggaam loop hand aan hand met pyn. O genade, daai pyne waarmee mense opstaan, waarmee hulle gaan slaap, dis 'n suurliggaam. Dit loop hand aan hand met vele kwale, met vatbaarheid vir kieme, vir omgewingsfaktore soos die besoedelde lug. Jy is baie meer blootgestel daaraan. En stres, mense, stres is 'n moordenaar. Stres lei tot alle toestande en alle probleme tot by die hartseer van 'n terminale siekte. Wat is ons gifstowwe? Dis nie altyd net gif nie. Dis geborge in kos ook. OK, ek sal daai een eerste sê ter ere aan Peer. Suiker. Suiker. Mense, ek kan 'n uur praat oor die skade van suiker. Gelukkig kan ek nou langer as 10 minute praat, so ek kan so 'n bietjie chol in ons sit ook. Maar die waarheid, nie chol nie. Hier 30 jaar gelede, 25, 30 jaar gelede, het die WNMR 'n verslag uitgegee dat sou suiker in hierdie eeu ontdek gewees het, sou dit 'n skedule middel wees. Suiker is ongelooflik nadelig, veral omdat dit jou kalsium vernietig. Die liggaam het kalsium nodig vir oorlewing, vir balans. En die liggaam kan nie kalsium wat verlore gegaan het terug. Ja, uit sy natuurlike kalsium, maar dit wat afbreek, kan hy nie weer herwin nie. Al eet jy 'n skottel vol kalsium 'n dag. So dit is hoekom ons kalsium moet oppas. OK, lugbesoedeling kan ons niks aan doen nie. Ons kan ongelukkig niks aan lugbesoedeling doen nie, ons bly hoofsaaklik in die stad. Maar 'n alkalies gebalanseerde liggaam kan die lugbesoedeling se skade verminder. Gebrek aan oefening, en nou sê ek regtig nie, ons moet almal skielik atlete word nie. Al wat ek sê is, beweeg jou skaniere asseblief net so partykeer 'n dag en gaan maar op 'n ou stappie. Ons almal is nie hierdie oefen freaks nie. Ek was iemand wat 3 maal 'n week in die gym was, tot ek nou daar in die boondoes gaan bly, maar nou stap ek weer. So nou doen ek dit maar. Maar deesdae is ek te besig voor die rekenaar. So mens moet alles bestuur in jou liggaam, né? OK. Moderne wegneem etes. Lekker gemorskos. Transvets. Okay. Ek was deel van 'n proefneming. Ek mag nie plekke noem nie. 'n Sekere hamburger. Baie bekende hamburger. Is gevat en onder 'n glaskoepel gesit. 'n Tuisgemaakte burger is onder 'n Glaskoepel koepel gesit. Die beoordelaars het nie of die opiniemakers het nie geweet wat een is wat nie. Raai wat? Na 3 dae het die tuisgemaakte een begin wys hy is nou moeg. Na 'n week het die muf oorgeneem. En raai hoe lank het die bekende wegneem burger gehou? Seker 2 weke. 1 jaar. Ai. 1 jaar. Met formalien ingehaal. So plasties is hy. Ek jok nie. 1 jaar het hy begin gekneus lyk. Niemand van ons kon dit glo nie, maar ek het dit met my eie oë gesien. OK, gaan koop een. OK, nou goed. Dan verkeerde eetgewoontes, mense. OK, jammer as ek enige iemand hier aanraak, maar dis 'n feit soos 'n koei. Aanmaak koeldranke. Gooi weg. Enige koeldrank. Eintlik praat ek van aanmaak koeldrank, maar kom by daai. Enige koeldrank met gas vreet jou kalsium. Ongelukkig manne, alkohol, veral die met skuim. Ek gaan nie naam noem. Alles behalwe bier was. En as jy vlei drink, Nou sê sleg. Alkohol het ek mee begin, Pieter. Luister. Okay. Onder 'n koepel sit is hy na 'n dag sleg. As jy wat? As jy bier onder 'n koepel sit, is hy na 'n dag sleg. Jy praat strooi. Jy sê alkohol is een van die mees giftigste preserveermiddels wat daar is. Alkohol sou ook verband gewees het, hulle het nou uitgevind het. Ja. Ontdek het, Ja. Maar okay. Soos ek nou Ons moet dit bietjie hersiening ek het onlangs weer besef jy kan nie instaan vir 'n ander mens se gesondheid nie. Dis 'n keuse of dis nie 'n keuse nie. En daarmee moet ek vrede maak. Okay, ek het weer uitgevind die rede hoekom ek afgekeer is om sielkunde honneurs te swat en die mediese rede hoekom ek afgekeer is om medies te swat is alles waar, ek is nog steeds so. Okay. Goed. One of a kind. Ja, ek kan nie Dit begin nou bietjie nie lank te raak. betrokke raak. Man, maar ons gesels net, jy wil net stroop raak. Nee, hulle kyk nie sulke lang video's nie. Dis die probleem. O, gat. Dis nou al 14 minute. Nou hoe lank nou nog? Nee, maak maar Nou klaar. moet ek die video afsluit laat ons verder kan. Ja, Okay. Goed. So skakel my as jy meer wil weet van 'n alkaliese liggaam. Dankie.